Is daar enige vrae oor die week spesifiek se inhoud wat julle in die, wat uit die video sommer net opgekom het by julle of vrae wat julle gehad het na aanleiding van wat julle gesien het in die video? Ik kan maar net sê dat ek dink jy verduidelik het baie baie goed en verstaanbaar. Dankie Tannie Marizaan. Ja, ek dink daar's baie verskillende tipe interpretasies blykbaar. Jy weet van die historiese en die die idealiste en die ouens wat in die toekoms in, maar lyk my jy moet hom maar balanseer tussen jy weet goeie denke. Ja. jy weet wat jy dink hoe jy dit interpreteer op 'n sekere stadium. Ja. Ja, kyk, ek dink die uitdaging met 'n boek soos uiteindelik maar met enige Bybelboek maar spesifiek Openbaring wat gelaai is met beelde en goed is dat 'n mens moet maar jou daar is so verskeidenheid van interpretasies en iewers moet jy nou maar kies wel vir 'n interpretasie. Ek gaan nou 'n bietjie na een so ding verwys spesifiek na aanleiding van 'n vraag wat aan die reële gevra het, maar ek wil dit 'n bietjie werf 'n bietjie later. Maar, ja, dit is ongelukkig die probleem, selfs met, ja, net een ding soos waar, hoe om die boek in te deel, want dit het ook een bepaalde invloed op jou verstaan van die tekst. So dit, maar dit is moeilik, ek meen, ou moet maar keuses maak, en elke navorser doen dit op 'n ander manier, na aanleiding van hoe hulle dit verstaan. So, jy kan die boek verstaan as 'n klomp op en volgende visioene, dan gaan jy dit anders indeel, en as jy dit verstaan in breë siklusse van visioene, dan deel jy het weer anders in. So dit het maar dis 'n komplekse ding, maar iewers moet ou kies, ek het nou maar gedink aan die ding van 'n huis, dit het vir my sin gemaak toe ek nou so 'n bietjie gaan dieper dink het oor dit. Want die drie reekse van 7 staan half sentraal in die boek, of dit vorm eintlik, amper wil ek sê, amper soos 'n refrein of 'n eenhede in die boek, aparte eenhede, wat 'n mens ja, op 'n manier kan verstaan. Maar ja, so ek het, dis nou maar sommer maar my manier van dink oor die goeders, en dit kan ook nog verander oor tyd. Maar ja, so enig iets anders wat iemand nou sommer wil sê, opmerking of vraag? As ek dalk net iets kan, ek het nou toevallig gou lees, maar ek dink nou, ek vind nou gou iets oplees hierso. Maar toe sien ek in die boek, dis daai boek Unlocking the Bible, toe sien ek, maar omdat Johannes, hy was ons alleen op die eiland, so weer die boeke weggevat na die gemeentes toe, te staan daar, dit moes 'n engel gewees het. So, ek weet nie, hoe hulle die goed vervoer? Kyk, ek meen, dit kon ook maar net met iemand weer gewees het, wat dit met 'n skip gevat het, en wat hulle dit vervoer het, maar met 'n skip ook, want ek meen, daar was definitief skepe gewees, wat oor die see gereis het, so dit kon maar net 'n gewone posboot gewees het, wat nou maar hulle op 'n skip gesit en die ding is versprei onder die gemeentes. So dit kon net so eenvoudig ook gewees het. Ek dink mense moet versigtig wees vir, ek wil amper sê interpretasies wat regtig, wat die mens vol sien, heeltemal way out is, wat die mens so dadelik aanvoel, wow, hierdie ou rukke bietjie nou dinge in 'n skewe rigting. Ja. Ek meen, dit kan eenvoudig net wees, waarskynlik wat hy dit vir iemand gegee het, wat op 'n skip geklim het en gesê het, gaan met dit, of dit uitgesmokkel het. Ek meen, soos wat mense deesdae so maklik met sigarette kan smokkel, dan kon hulle seker daai tyd met boeke opgesmokkel het. So, ja. Nog ietsie? Miskien iets interessants wat ek op die internet gaan kyk het, na die eiland Patmos, en daar is natuurlik hierdie vreselike groot klooster, wat is 'n fort, is blykbaar so dat die priesters teen die seerowers beskerm kon word, maar dan kan jy ook gaan na die grot, wat hulle sê waar Johannes nou hierdie visioene gehad het en so aan. So dit is nogal interessant om daarna te kyk, maar dan is daar nou ook weer al hierdie kerklike goed rondom dit, ligte en klede, wat heeltemal 'n ander atmosfeer daar bring, maar soos dit ook maar in Israel is met al die
heilige plekke, was so, een soort van een kerk waar het gebouw is en so. Ja, dit is interessant, want dit is wat specifiek in Turkije zelf interessant maakt voor mij, van toen ons nou daar was, om te zien, daar is nog nie die type van goed, dat hulle nou al kerke en goed boerie goed gebouw het nie. Die goeders, die opgravings en goed, is nog net so, hulle grawe dit op en dit is daar en jy kan die plekke gaan besoek. Die meeste van die plekke word restaureer hulle nou maar net die antieke stede, maar daar is nog nie op dit gebouw en dit nou amper moderne goed is al bygesit nie. Jy sien die goed nog eindelijk tot een groot mate soos wat dit daai tyd was. Maar ja, daar is dele soos daai spesifiek wat nou ja, wat hulle nou ander goed by gaan bou het. Maar dit is toch interessant om dit te sien, om te sien hoe dit daar gelyk het. Een ander vraag wat by my opgekom het is profete. Daar is vandag ook nog baie mense, jy weet, of sogenaamde profete. Jy weet, maar eintlik een vraag is, hoekom is die Bybel, hoekom stop hy by Openbaring? Wie besluit, jy weet, okay, dit is nou wat, want jy weet, die Here gaan toch nog aan met ons, hy het ons nou nie, jy weet, of hoekom het dit gestop by Openbaring, hoekom is daar niks na dit, wat, jy weet, hoekom, ek kan nie verstaan, jy weet, hoekom stop het daar nie? Ja, ek denk, dit is een baie goeie vraag, Iselien, ek denk, dit is nogal iets, een type vraag wat baie mense oorwonne, maar hy het op een stadium, dit is nou maar hoe die ding gebeur het, kijk, die ding is, die Bybel het een lang ontstaansgeschiedenis gehad, dit het baie jare gevat vir al die Bybelboeken om by mekaar te kom. Ons denk makkelijk aan die Bybel as, jy weet, as of daar net op een dag was die Bybel daar as een geheel en was al die boeken by mekaar, of ja, die goed was nou maar so, dit is alles aan een geskryf. Maar elke een van hierdie boeken het maar op sy eie manier rondgegaan en is versprei en onder mense voordat het uiteindelik deel geword het van die Bybel, van die Christelike gesaghebbende boek. So, dit was in elk geval selfs die Oud-Testamentiese goed. Ek meen, die psalms was, elke een psalm was op een stadium een gedig op sy eie, en toe dit later in bundels versamel geraak, en die bundels het uiteindelik in een psalm boek geëindig, en uiteindelik later nog het die psalm boek beland tussen die ander Bybelboeke van die Oud-Testament. En so het die goed maar een vormingstijd deurgegaan, en die Nieuwe Testamentiese goed ook die laaste is, ek is hier oor die na die 300 na Christus, het uiteindelik eers besluit, goed, nou moet ons iewers besluit, watter boeke en is nou die Bybel, en watter is nie, en dit is nie gedoen, sommer net iemand het besluit, ons ken gesag daaraan toe nie, hulle het gaan kyk, watter boeke is daar wat reeds gesag dra op een manier, wat reeds deur die Christene wyd erken word as hierdie boeke het een hoë gesag, hierdie boeke het een goddelike gesag in, en dis nie sommer die enige boeke nie. So hulle het nie eintlik gaan gesag toeken daaraan nie, hulle het eintlik maar net gaan erken hierdie boeke is die wat reeds, waaraan reeds gesag toegeken is, toe hulle nou uiteindelik die boeke saamgestel het. Maar hoekom daar nou uiteindelik besluit is dit en niks meer nie, daaroor weet ons nie precies hoekom mense daarna nou nie meer Bybelboeke bygesit het nie. Daar is toe nou maar net besluit en dis maar hoe die, wat ons mag glo, hoe die Here die kerk geleid om op daar stadium te besluit, hier eindig dit en dit is ons Bybel, dit is, maar nou, ook na dit praat die Here nog steeds ons nou maar met mense op ander vlakke, maar daai boeke aanvaar ons, dis Godse openbaring aan ons, eerst sy woord, en wat ook al meer is, moet word dit eindelijk maar ondersteun. Ons kan nie van dit afwijk. So, ek weet nie of dit jou vraag heeltemal beantwoord nie, Celine. Ja, die goed is uit meer kompleks as wat die mens baie keer dink het is. Ja. Nog ietsie? Iemand opmerking of 'n vraag? Ek wil sommer net miskien gauw gesels of die vraag, kyk, volgende week is daar nou glad nie een video nie, en daar is ook nie een Zoom gesprek nie, want ons het ons nou van sondag aand af, elke aand vanaf 7:15 tot so 7:30, het ons nou die Pinkste reeks, die eredienste, wat ons live rechtstreeks via die YouTube kanaal gaan uitsaai, en dan gaan ek daar in die volgende gedeelte hanteer, hoofstuk 2 en 3, eintlik nou maar, die einde van hoofstuk 1 en die hoofstuk 2 en 3, die brief aan die 7 gemeentes,
En so ek gaan nou nie daai spesifiek in 'n video hanteer nie, maar wat ek, dis ook maar die een vraag wat in die reële gevra het, gaan nou spesifiek oor een van die goed in daai briewe, die vraag oor die wit klippie in Openbaring 2 vers 17, ja wat sê, aan wie oor het moet luister na wat die gees aan die gemeente sê, aan wie oorwin sal ek van die verborge manna gee en ek sal vir hom 'n wit klippie gee, ja, 'n klippie waarop 'n nuwe naam gegraveer is. En ek het nou sommer gedink om dit miskien al vanaand te antwoord, want ek dink nie ek gaan dit wenig volgende week spesifiek daarna verwys nie. So, dit is nou maar 'n vraag wat ek gekry het, en die, ek het nou 'n bietjie gaan lees oor dit. Dit is nou interessant hoe mense op verskil. Een ou sê, hier is hierdie interpretasie, denk ek, is die regte ene. De ander ou sê weer, nee, die interpretasie, denk ek nie, is een goeie interpretasie nie. Hier is een ander, beter interpretasie. Maar daar is een paar moontlikhede, wat, hoe jy dit kan sien, die wit klippie, nou spesifiek aan Pergamum. Die een was, dat hulle, een wit klippie vir jou, of dat as jy toegelaat is tot een bijeenkomst, of tot een, wat ook al openbare bijeenkomst, kon jy een wit klippie gee as een toegangskaartje op een manier. Toegangs, het is amper soos een kaartje wat jy koop, en dan as jy die klippie gee, dan kan jy nou jou toegang kry daartoe. En een van die, juist hierdie Jan, die Rand, die Afrikaanse, ou wat die boek, die A tot Z van openbaring, hy voel nogal, dit is die regte interpretatie. Maar nou is al weer ander ouwens wat sê, nee, dit kan nie, daar is te veel vraag rondom dit, want daar is nie, daar is nergens bewys dat dit noodwendig een wit klippie was, wat jy gebruik het om so toegang te kry tot een feest of een ding nie. So, hulle voel nie, dit gaan nie werk nie. Maar dan is die ander interpretatie, wat ek ook nogal van hou, wat ek dink vir my sin maak, is dat dit dalk te doen het met, hulle het in daai tyd die gebruik gehad, as jy moes stem vir iemand, of vir iets, oor iets, dan sou jy een wit klippie gegee as ja, en een swart klippie as een nee. So, as ek positief is oor iemand, dan is dit een wit klippie, en een swart klippie is een negatief. So, amper soos, as jy nou moet iemand aangeklaas of iets, dan kan, moet hulle nou sê, ok, is hy skuldig of nie skuldig nie, een swart klippie is skuldig, en een wit klippie is onskuldig. En dan, so die wit klippie wat hulle sal kry, is eintlik dan een teken van hulle onskuld, en van hulle, dat hulle vrygespreek is, en dat hulle dan skoon is. En hierdie klippie kan hulle dan op een manier dra, as een teken van, wat hulle vir mense kan wys, kyk, ek het een wit klippie gekry, en ek is vrygespreek. En die naam wat dan op die klippie sal staan, is dan waarskynlik die een wat hulle vrygespreek het, en dit is dan nou in hierdie geval Christus, wat wie sy naam op die klippie sal staan, en hy het dan die een wat hulle vrygespreek het. So, dis waarskynlik die interpretatie van die wit klippie. Nou, denk ek sommer, dit is nogal iets besonders. Ek denk as mense nou weer wit klippies sien, dan sal ek ook nou weer anders daarna kyk. Maar ek hoop het, dit antwoord aan julle se vraag. En dit help om... Ja, dankie. Dit is nou specifiek, omdat dit uit hierdie gedeelte kom. Die ander vraag sal ek nou so antwoord, soos wat dit nou nader kom, as mense nou een bietjie daar weer gesels. En Iseline, ek sal die vraag van jou ook nou volgende keer antwoord, ek sal mooi luister en het neerskryf, en dan kan ons nou bietjie daarna kyk. Ja, ja. Nee, ek was dan, jy weet, flabbergasted, jy weet nou al hierdie goed so vinnig, want ek het nou eers die boodskap gekry, so toe moet ek het nou vinnig, jy weet, en dit vat toe te lang om het te tik, toe dacht ek nie dat ek moet praat. Nee, dis doodreg. Is daar enige ander vraagies? Oor die wit klippie, het dit nie ook verband met die Urim en die Thummim, die oordeel en die ou testament? Dit is een van die moontlikhede wat hulle noem, maar dit is ook een van die wat hulle sê, dit kan wees, maar die kommentaar wat ek nou gekyk het, is nie heeltemal positief daaroor nie, en voel dit waarskynlik meer te doen met die vryspraak wat dat Christus om die wit klippie gee om te sê julle is vrygespreek as 'n bewys daarvan. Maar dis ook 'n moontlikheid. Ons weet net nie altyd met die goed heeltemal presies nie. En ek dink daai tyd sou die mense geweet het. Maar ongelukkig ja, ons is te ver verwyderd van daai tyd af. En dis wonderlik om te weet dat 'n mens 'n wit klippie het. Dit is so 'n verlossende gedagte. Ja, nee, dit is wonderlik. Ja, daai wit klippie. En ek dink dit is nou vir Pergamum
ja, wat hy sê, die wat oorwin sal hy wit klippie kry, en ja, dit is 'n aanmoediging om te oorwin, om vol te hou. Ja, so ek sal dalk nog, ja, volgende week, wanneer ek nou iets praat oor die bemoediging aan die einde van die, eindelijk op Pinkster Sondag, sal ek dalk ietsie daaroor sê, maar ja, daar is 'n hele klomp sulke interessante beelde, die manna ook, wat na waarna verwys word, wat ook nou moontlike verwysing is na die manna van die Ou Testament, van die uittog uit Egypte en in die woestyn wat hulle die manna geëet het, en wat vir hulle kos gegee het, einde vir hulle kos was, wat hulle aan die lewe gehou het. So, ja, en hier is dan nou al 'n ewige manna, wat hulle altyd in die lewe sal hou. Is daar iets anders wat iemand wil vraag? Excuse. Sorry, ja, dit wat ek nogal oor gewonder het, ek weet nie of jy dit in Pinkster vermaak nog nie. Want in elkeen van die briewe op die einde sê dat as jy die oorwinning behaal, is dan nou soos jy kry die brood van die eet van die boom van die lewe in die paradys en soos die klippie en die soos alles daai nou fisieke goed of is dit geestelike goed of hoe kan dit weer dan nou daai tot vervul? Ja, ek dink dit is alles maar op 'n geestelike vlak wat die goed is. Maar ek gaan definitief volgende Sondag op die 31ste op Pinkster Sondag gaan ek 'n bietjie daai aanraak aan daai tema aan die einde van die briewe, al daai bemoediging. En sal ek 'n bietjie daaroor gesels, maar ja, dis waarskynlik maar 'n geestelike simboliese bewys net van wat hulle gaan kry of 'n beloning wat hulle gaan kry, maar uiteindelik is die beloning dat almal in die nuwe Jerusalem gaan bly en deel gaan wees van die nuwe Jerusalem. Maar elke een van hierdie briewe, vir elke een word hulle spesiaal iets beloof wat na aanleiding van hulle omstandighede is. Iseline, jy wou ook nou iets gesê het, of? Ja, wat ek wonder is die, dit is die straf, jy weet, jy gaan ons nou veroordeel word, maar nou na aanleiding van WP se preek ook Sondag van die Here, jy weet, wanneer straf hy vir ons, jy weet, en is altyd straf altyd as gevolg, jy weet, word ons nou hierdie pandemie, kry ons dit nou omdat die Here ons straf, jy weet, of so, en ek wonder, jy weet, in die Ou Testament het die Here direk gesê, julle was verkeerd, so ek straf julle, maar nou is dit 'n ander scenario, jy weet, so wanneer word jy nou gestraf, jy weet, of wanneer, dis nou nie die oordeel nie, maar vir nou, jy weet, toets die Here jou net, of wat, jy weet, waartoe draai jy, is dit maar die boodskap op die ou einde. Ja, ek dink, dis nogal een moeilike ding, die straf, omdat God is in eerste plek een genadige God, en ek dink, hy wil ons nie bykom op een manier nie, maar ons leer ook toch uit ons foute uit. Maar ek dink, die groot ding, bly maar, as ons dink in termen van straf, dat Christus eintlik ons straf aan die kruis gedraai, en dat as ons hom dien, is daar nie straf vir ons sondes nie, want hy het ons sondes vergewe, en hy het vir ons genade gewees, en dit bly vir ons maar, ek dink, 'n moeilike konsep om nog steeds te verstaan, omdat ons in 'n wêreld leef van streng geregtigheid, van jy kry wat jou toekom, en mense sal dit baie in hierdie een lyn, goed wat los op die internet sit, sê, jy weet, deel uit wat jy uitdeel sal jy terug ontvang. Maar as iemand dit eendag mooi gesê het, die Here se genade is precies die teenoorgestelde van die konsep van karma. Want karma, al julle konsep van karma is, jy kry wat jy verdien. Maar die Here se genade sê juist, jy kry nie wat jy verdien. Want eintlik verdien jy om gestraf te word, maar toch straf die Here jou nie, want hy geef jou genade. So, en uiteindelik in Openbaring sien ons iets van die Here se geduld ook, want hy gee die mense oor en oor geleentheid om hulle te bekeer, en hy sê, wy doen een ding na die ander, en hy sê, kom nou tot bekeering, net soos in Egypte ook, hy, Egiptenaar het een na die ander, het hy uit Moses die pla gekom, en elke keer het die Here gesê, ok, laat my volk gaan, en hulle die, nogtans was die Egiptenaar hardkoppig, en so in Openbaring ook, die Here geef hulle geleentheid, en dan sê hulle nogtans nie bekeer. So daar is oor en oor kans, maar iewers, ja, dan raak die kanse op.
Ja, nee, want wat ik verstaan van die hele ding is, die Heere toets jou maar net, draai jy na sy kant toe om jou heil te gaan soek en troos, jy weet, dit is maar hoe ek dit, of draai jy weg en jy is moedeloos, jy weet. Ja, ja, dit is ook een, ja, die, om die Heere, ja, hoe, ek weet ook altijd lekker, mens verstaan nie daai, hoe die Heere mens toets in jou situasie, maar ek denk in elk geval, elke situasie waarin jy is, is maar op een manier vir jou toets waar die Heere gaan en die Heere staan jy in elk geval by deur dit om aan die kant uit te kom. Maar ja, dit is elk alles, en ek geloof ook altijd, sê, die Heere gebruik ook maar ons moeilike omstandighede om vir ons iets te leer daaruit en om vir ons te laat groei en vir ons een nieuwe, op een nieuwe pad te stuur. Ek geloof ook nie, die Heere gee noodwendig vir ons die moeilike omstandighede of laat dit gebeur nie, maar wanneer dit gebeur, dan kan leer hy ons iets daaruit. So, nog iemand anders wat ietsie wil vraag of sê? Ek wil net sien hoeveel tyd het ons oor. Ek weet nou nie eens waar om te kyk nie. Myne sê nou nergens my hoe lang ons al aan die gang is nie. Maar hy sal seker myself nog tyd opraak. Is daar enige ander vraag op hierdie stadium? Ek wil net kyk deur die slideshow. Het julle enige vraag oor die eerste vers, eerste hoofdstuk van Openbaring, daai eerste spesifiek nou die inleidingshoofdstuk en die eerste kloppie verse. Was daai vir almal, okay, ons het 10 minute. Was daai vir almal duidelik? Ek dink dit is te moeilik om te... Ja, want dis maar jou, ek dink, vir my is dit, die eerste paar verse, eerste drie verse eintlik, is dit maar, is die basis van alles, van die hele boek. Dit gaan oor, dat die Heere, hierdie getuienis is van Jesus Christus, wat hy kom deel, en is eintlik een belangrike, dringende boodskap om oor te dra aan die mense, wat hulle moet weet, en waarop hulle moet aandag gee. En, soos ons, ek weet nie wat al gepraat het, maar die hele ding van die binnenkort, van die eindtijd wat nabij is, en van, ons dink altyd maar in termen van menselike tyd, en van mense se idee van, wanneer is nou die eindtijd, wanneer gaan dit nou gebeur, en mense wil al, vir al die eeuw dit nog voorspel het, precies wanneer is nou, want daar staan binnenkort, so binnenkort beteken binnen 'n paar jaar, en nou in hierdie tyd van COVID-19, denk allemaal, okay, nou is die eindtijd. En toch, het al baie sulke goed gebeur, en elke keer aan die mense, die eindtijd is nou hier, en dan kom het ook maar nie. So, dan gaan ons maar weer aan, en ons weet net gewoon nie, wanneer die Heere se tyd is nie. Morgen is nou hemelvaart, en ek denk altyd aan die, net voor die hemelvaart, toe vraag Jesus se disciples weer vir hom, is dit nou die tyd, dat die koninkryk van Israel gaan oprig? En dan sê hy vir hulle, nee, is nie vir julle om dit te weet nie, julle, al wat julle moet weet is, dat julle my getuies moet wees. En daar is ook iets van Openbaring daarin. Ja, dit is binnenkort, maar ons weet nie wanneer nie, maar solank jy dit nie gebeur nie, is jou taak om die Heere se getuies te wees in die wêreld. Nog iets van iemand anders af? Vraag of opmerking? Daar is een specifieke rede daar wat sê gesien is die eerste dat die woord hoekom staan dit specifiek daar? Excuse Doreen, my internet was nou net vir oomblik een bykie stadig. Sê jy gewees sê? Vers 3, hoekom specificeer dit? Gesien is die een wat die woorde van die is. Yes. Ja, specifiek, ja, oor daai specifiek die wat dit voorlees, want kyk, die ding is, daai mense was, daar was maar een laag vlak van geletterdheid in daai tyd, so jy het een leier van een gemeente gehad, wat waarschijnlijk geletterd was, en die reis het dit net gehoor, so jy elke gemeente het sy eie leier gehad, of sy eie persoon, wat half die samenroeper was in die gemeente, amper maar soos 'n predikant of iets, maar dit was nou maar net iemand wat leiding geneem het,
En dit was waarschijnlijk een geletterde persoon wat vir hulle die Bijbel kon voorlees elke week. Of ja, in hulle tyd was dit dan maar die Oud Testament, maar wat vir hulle die tekst kon lees en dan dit vir hulle verduidelik. So die een wat dit voorlees is nou spesifiek maar die een wat leiding neem in die gemeente en wat dan ja, wat vir hulle die tekst kan lees, want die mens excuse? Excuse, Dorijn, ek het jou weer gemis. My internet is nou so stadig. Ek kan kyk. Sê gaan weer. Ek sê so, eintlik is hy reeds geseën en daarom kan hy dit oordra, want hy is reeds geseën met kennis en geletterdheid. Ja, kyk, die geseëndheid is maar net half om iets van te sê van, ja, die Here is by hulle, hulle is geseënd en allemaal wat het hoor is geseënd, want hulle hoor die boodskap en hulle kom het natuurlijk na ook, want dit is natuurlijk wat hy sê, wat het hoor en wat het nakom. So dit is die wat het nakom, hulle is geseënde mense, hulle ervaar iets van hierdie geseëndheid van die Here. Die wat het hoor en wat het lees en hoor en wat het uiteindelijk daarna kom ook. En ek denk daai, dit is nogal interessant specifiek wat hy sê, hulle wat het lees, hulle wat het hoor en wat het nakom. So dit sluit allemaal in wat op een manier met hierdie profesie te doen het. Maar wat dan van die mense wat, ek meen, soos heel aan die begin, hulle sou toch nie boodskappe kon oordra, en hulle het nie geweet van hierdie goed nie, so hoe het in die hemel kom, of een keuse hê. Ja, dit weet niemand nie, ek meen, dit is ongelukkig, ons weet nie van die, ja, van die mense wat nie van die goed geweet, die oor die hele wereld heen, dit weet ons nie, ek meen, ons, ja, ek dit bly 'n vraagstuk. Dit bly 'n vraag, en 'n vraag waar baie mense nou wonder, en dit is ook maar weer een vraag oor hoe wyd is die Here se genade, en kan hy, ja, mense red wat nog nooit van hom gehoor het nie, jy weet, of niemand nooit wat die geleentheid gehad het nie, kan hy soeke mense red, dit is een vraag wat mense nog altyd oor worstel en stry en so, want ons sê, jy kan net gered word deur in Christus te glo, maar wat as jy nooit van hom geweet het nie, dit is nog steeds een vraag vandag, waar mense baie wonder. Vir my voel ek die Here se genade is so groot, hy kan self besluit, as hy so, of soos ek altyd sê, dit sal my nie verbaas, as die Here besluit wel om hulle te red nie, en dis sy keuse. Maar die woord sê op jou, dis net hier in hom te glo wat jy gered kan word, maar ons glo toch, die Here se genade is so groot, as ek sê, dis maar een baie moeilike ding, wat die mens, mense baie oor stry en wonder. Hulle, ons tyd is omtrent op, so volgende week wil ek het wees, ons het dan nou nie, daar gaan nie video wees, en daar gaan ook nie een Zoom gesprek wees, maar skakel asseblief van sondag aand af in, kwart voor 7, op die YouTube kanaal, ek sal die skakel ook uitstuur, na elke aand voor die dienst, sal ek die link uitstuur, en dan gaan ons een bykie, gaan ek gesels oor die 7 gemeentes, en specifiek, gaan ek deurlopende thema's hanteer. Ek gaan nie elke een op sy eie hanteer van die gemeentes nie, maar ek gaan thema's wat deurloop hanteer. So, dit gaan dan deur die YouTube kanaal wees. So, ja, dan sien ons mekaar dan weer op hierdie platform oor 2 weke.